Goeiemôre. Jy luister na Cosmos en ons praat weer sportnuus. Ons begin met die naweek se Super Rugby aksie. Vrydag is dit die Jaguares wat onoorwonde gebly het op hulle toer van Australië en Nieu-Seeland deur met 23-19 te wen teen die Chiefs. Dan was dit die Crusaders wat maklik afgereken het met die Rebels met 55-10. In Saterdag se eerste wedstryd is dit die Hurricanes wat hulle tuiswedstryd teen die Lions gewen het met 28-19. Dit was 'n naalskraap oorwinning vir die Blues teen die Waratahs met 24-21. Die Stormers het maklik die Bulls geklop met 29-17 en die Sharks het gewen teen die Highlanders met 38-12. So op die punteleer is dit die Crusaders wat voorloop met 38 punte na 10 wedstryde. Die Lions lê in die tweede plek met 31 punte, maar het hulle ekstra wedstryd al gespeel, het al 11 wedstryde agter die rug. Die Waratahs lê dan in die derde plek omdat hulle die voorlopers is in die Australiese konferensie, alhoewel hulle net 25 punte het. Hurricanes in die vierde plek met 36 punte en in die vyfde plek is die Highlanders met 28. Die junior Springbokke verwag 'n groter uitdaging wanneer hulle vir Wallis môre aanpak in hulle tweede Britse toerwedstryd op Cardiff Arms Park. Nadat hulle hulle openingsstryd teen Skotland maklik Vrydag gewen het met 41-3, was hulle gister terug op die oefenveld gewees nadat hulle gereis het van Skotland na Wallis.